Waar sien jy jouself oor 5 jaar? Ons wil baie graag Amerika toe trek. Ek gaan definitief na Nieu-Seeland toe gaan. Ek sien nie so jy het nie bestuurderslisensie. Ek is 8 jaar oud, ek kon ek het nie. Hoe baie werk moet ek doen per dag? Hoeveel geld wil jy omtrent 'n maand verdien? 1000. So, ek weet baie van kameras en ek sien dat jy kamera rekord. In die mond van die suigeling, nee. As jy dink jy weet wat by hierdie klein mensies se monde gaan uitkom nog voor hulle praat, is ons op soek na jou. Gaan na kykNET.tv om in te skryf vir die spiksplinte nuwe speletjiesprogram Kyk wie praat. Groot pryse, klein mensies en 'n baie kort aanbieder. Wie het dit geskryf? Gaan 'n lang seisoen wees. Waarvoor wag julle? Gaan